dankie dat al die wonderlike mense. Dit is vir my al byna baie groot voorreg om vandag met al julle kinders, ouers en onderwysers weer te gesels oor kinders met karakter is sout en lig. Nou vorige keer het ek bietjie met julle gesels oor om sout te wees en ook het julle hier aan saltie voorgestel. Nou vandag wil ek julle voorstel aan lightie. En ons gaan vandag 'n bietjie praat oor hoe ons die lig vir hierdie wêreld kan wees. Maar wat sê die Bybel daaroor? Matteus 5 vers 13 tot 16 sê die volgende. Julle is die lig vir die wêreld. 'n Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstander en dit gee lig vir almal in die huis. Laat julle lig so voor die mense skyn dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. Wat dink jy het Jesus bedoel toe hy gesê het: "Julle is die lig van die wêreld"? Het hy bedoel ons is nie mense nie, maar dat ons eerder gloeilampe is? Natuurlik nie. Hy het dit gesê in 'n gelykenis om aan die mense iets baie belangrik te vertel. So ek en jy moet ons lig laat skyn. Kyk 'n bietjie na hierdie volgende video. Baie mense in hierdie wêreld weet nie van God nie. Ander mense en sommige van jou maats weet nie hoe om die regte dinge te doen nie. Jesus het gesê, dit is asof hulle in 'n baie donker plek is. Hulle het iemand nodig om hulle 'n bietjie lig te gee, sodat hulle die waarheid kan sien en die regte dinge doen. Kinders met karakter is die lig. Wanneer ons kinders met karakter en goeie waardes en gehoorsaam is aan God, dan is dit soos 'n lig wat skyn. Mense sien dat kinders met karakter goeie dinge doen en dit maak dat hulle ook so wil wees en ook vir God wil volg. As ons goeie dinge doen, dan is dit soos 'n lig wat skyn. Die Bybel het nou gesê, as mense nooit sien ons doen of sê goeie dinge nie, dan is dit asof ons besig is om 'n groot emmer oor ons lig te sit. Niemand kan 'n lig onder 'n emmer sien nie. Soms kry ons skaam en ons wil nie hê mense moet weet dat ons kinders van God is nie. Het dit al ooit met jou gebeur? As ons skaam is om goeie dinge te doen, dan is dit ook soos om ons lig onder 'n emmer te sit. So wees die lig vir die wêreld, want kinders met karakter, kinders van God, is 'n weerspieëling van die lig van God. Hoe kan jy dan die wêreld met sout en lig beïnvloed? Deur anders te lyk as die wêreld, deur 'n kind met karakter te wees met die volgende 8 waardes om die wêreld om jou te beïnvloed. En hierdie 8 waardes wat in ons lewe moet sigbaar wees, sal ons help sodat die wêreld kan verander. En ons gaan hier praat van konsekwentheid, loyaliteit, standvastigheid, getrouheid, regverdigheid, opregtheid, volwassenheid en integriteit. Nou maar, dis die karaktereienskappe wat ons moet hê om sout en lig te wees. En sout en lig kinders bid saam, want alleen gaan ons nie al daardie karaktereienskappe kan uitleef en daardie waardes kan meekar volhou nie. So kom ons bid saam. Kom ons maak ons bid toe. Dankie Vader dat U ons gekies het om die sout vir die aarde te wees en die lig vir die wêreld. Help ons elke dag deur U Gees in ons om die geur en smaak van ons omgewing te verander. Ons wil elke dag vir die wêreld wys hoe U lyk en U lig deur ons laat skyn. Help ons dat die wêreld ons nie verander nie, maar dat ons die wêreld verander. In Jesus se naam. Amen. My liewe vriende en maats, ek hoop regtig jy hou van ou Lightie. Hy gaan vir ons deur die loop van hierdie program gryp vir ons wys wat dit beteken om die lig vir die wêreld te wees. So kinders met karakter is sout en lig. En die volgende keer as ek met jou praat, gaan ons gesels oor die verskillende waardes wat ons moet uitleef
om hierdie wêreld te verander deur sout en lig te wees. Ek is opgewonde om jou volgende keer weer te sien. Tot 'n volgende keer. Totsiens. Niemand zo zijn, hij is de grootste.